tussen hier en mieren en kijk naar buiten. Zaterdag is ver, te ver van mij. Hallo alle Nikkemelanners, ik hoop het gaat nog goed met jullie. Ons hoop ons gaan gauw weer mekaar sien en ek wil gauw hier een paar boodskapies van die personeel vir julle deurgee. Sterkte en werk hard, ons sien mekaar een van die dag. Mooi bly. Die glas is altyd half vol en die berg is nooit te hoog om te klim nie. Ons sal hier deurkom. Voorspoed. Hallo Nikkemelanners, dit is vir my baie lekker om saam met julle te werk terwyl julle by die huis is en ek is baie baie trots op alles wat julle doen. Ons gaan wen. Vasbyt Nikkemelanners, onthou net, geloof maak alles moontlik. Please don't feel anxious of what's happening around us now. Do your work every day so that you are ready when you come back and please don't forget to read. When the going gets tough, the tough gets going. Ek verlang vreeslik baie na almal. Ek sien uit na die tyd wat ons weer by mekaar kan kom en wat ons weer lekker kan saam werk en kan saam lag. Tot dan wil ek vir almal sê, byt vas, wees sterk, ons gaan hier deurkom. Nico never quit. Wees lief, wees gaaf, wees fun. Soos Jepro altyd sal sê, bly op die bus, hou moed en bly positief, saam sal ons hier deurkom. Have some fun though. Hi guys and girls, I hope you are well and all safe and I hope that you are working hard. We hope to see you in a few weeks time. Good luck and lots of love. Julle moet julle self mooi oppas, baie lief vir julle. Hi Nikus, dink julle nou ook die vakansie is te lank? Ek begin julle nou baie mis. Julle moet gesond bly en moenie julle huiswerk afskeep nie hoor. Sien een van die dae. Lovies. En ek hoop dit gaan baie goed en ek hoop julle leer hard. Want daar is nie vakansie nie, maar vat nou lekker breke ook. En een van die dae dan is dit terug en spesiaal daar vir die koor kan nie wag om julle ook allemaal te sien. Ek het julle lekker kan saam sing nie. En dan het ons weer freedom. Hey! Hey guys. Even though I love spending all day, every day with my pets, I miss you guys. Please stay safe so that we can see each other soon. Bye! Goeiedag, ouwens. Daar was al baie peste in die wereld gewees. Die laaste een was 1918, die groot griep. Die mense het dit oorleef. Ons sal hierdie corona ook oorleef. Vasbyt. Yes, ek kom al anders. Ek hoop ek gaan goed daar kan by die huis en dat julle werk doen. Sterkte en byt maar vas en tenminste kry hulle minder inskrywings hierdie kwartaal. Maak julle handboeke oop op bladsy 1, haal julle potlood uit dat ons kan onderstreep en daar staan. Moenie bekommerd wees nie, aan alles kom einde. Een van die dae, dan is ons weer terug by die skool en dan kan ons lekker leer. Hallo julle! Lockdown, day 25. Ons hoop het gaan nog goed met julle allemaal. Sterkte met die laaste bietjie, byt vas en moenie te veel eet nie, anders lyk jy so. I'm missing the vibrant dynamic in our classrooms and my senior language kids all know that vibrancy, vibrant is actually a euphemism for noise. I hope you've all managed to make your way through your literature novels and that you've gotten your hands on some other form of literature that you're reading. The back of a cornflakes box doesn't constitute good literature, for those of you that were wondering. More, mag jy Danielse geloof, Salomose wysheid, Paulusse deursettings vermoë en Jobse geduld in hierdie tyd ervaar. Saam glo ek sal ons hier deurkom. Sterkte. Goeiemôre Nikkemelan, ek hoop dit gaan goed. Wees veilig asseblief vir die in hierdie tydperk en ja, pas jouself op en ja, gebruik nou maar die verantwoordelikheid en neem die verantwoordelikheid om werk te doen op jou eie en harde werk. Dear Nikkemelan learners, as you can see, I want you all covered up and corona-proof. Secondly, remember, study is brain gym. So please come back to school with a brilliantly developed brain. This means having the self-discipline to do your work every single day. Goeiemôre Nikkemelan leerders. Ek wil net hierdie boodskapje aan julle rug vasbyt en deurdruk in 2020. Do your best and God will do the rest. Baie sterkte, ons gaan hier een moeilike tyd.
Kom ons werk allemaal samen, ons doen ons beste en ja, beste van alles. Ik hoop ons allemaal blij gezond. Sterkte, ik hoop ons zien een van die dag. Good morning, folks. I'm standing here on my deck and I just want to move my phone a little to see, to show you the sea and my favorite palm tree in the background. To tell you, take heart. Life goes on. Yes, we are in lockdown, but look at the beautiful sea out there and it's waiting for you. The surfers out there, you're going to have a chance to go back to that wonderful, to ride those waves again. Goeiemôre, die Komalangers. Ek challenge julle vandag. Kom ons maak het vir allemaal makkeliker in die tyd en ons help ons ouders met taakjes in en om die huis. Goeiemôre, die Komalangers. Ek deel graag met julle inspirerende stukkie wat Josh Shipp geskryf het. You either get bitter or you get better. It's that simple. You either take what has been dealt to you and allow it to make you a better person, or you allow it to tear you down. The choice does not belong to fate, it belongs to you. You have a lucky dag hier verder. Hi guys, I hope you all miss our very hot class. I would like to see you soon. Make sure that you stay safe and remember to be kind. Bye. Kom ons maak die beste van die saak en gebruik dit om mekaar te leer ken, om saam huiswerk te doen, lekker saam te ontspan, bietjie oefening in die huis te doen. Tot ons mekaar weer ziens. Lekker dag. Geagte Nikomelanders, ek wil in hierdie tyd julle net herinner om positief te wees en om elke dag julle deel te doen. Bly asseblief veilig, een van die dae sien ons mekaar. Ek is vanoggend in baie belangrike geselskap, ek het my lipstifie vir julle aangesit. Ek mis julle, een van die dae soos vir allemaal saam met die skool. Geniet die tyd saam met julle huismense, ek hoop het gaan met julle elkeen baie goed. Ja, een van die dae is ons weer terug. Goed gaan met elkeen van julle. Hi guys, onthou net, lockdown is net 'n oomblik. En sukses hang nie van oomblikke af nie, maar het hang van die proses af. So bly gefokus op die proses. Cheers. Hi Nikomelan, in die moeilike tyd wil ek julle net herinner van ietsie. Jy is sterker as wat jy weet en jy is slimmer as wat jy dink. Glo net in jouself en vertrou in die Here. As jy dit kan doen, dan kan jy deur enigiets kom. Dis belangrik dat jy 'n roetine het elke dag. So begin deur op te staan, nie eers wanneer die eerste pauseklok sou lui nie. Maak asseblief jou bed op, spring deur die stort, maak 'n koppie koffie en dan begin jy. Vat een ding op 'n slag en handel dit af en voor jou oë uitvee, gaan jy heeltemal klaar wees. Ouens, baie sterkte in hierdie tyd. Ja, wat daar wil is, is daar weg. So gaan werk hard en doen wat jy doen tot die beste van jou vermoë. Sien julle eendag weer. Sterkte, was jou hande. You can still be the best version of yourself. Don't let the uncertainty in the world hold you back. Hi everyone. Remember, times like these doesn't create your character. It reveals your character. So stay strong, stay positive. And this too will come to pass. Dit is 'n pragtige nuwe dag. Waardeer en wees dankbaar vir alles wat die Here vir jou gegee het. Ek raak soms moeg vir kos, huis, kos, roosters en routines. Dit is stryd. Hoop jy bly veilig. Dat ons elke dag moet stry. So skaaf ons aan mekaar, slegter of beter. See you again, come.